Hallo julle, goeie genigtig. Dit is 'n lang naweek, maar daar moet gewerk word. Dis die belangrikste ding. Wat is hierdie vakansiedag? Waaroor gaan dit? Is ek net o ja, 16 Junie, seker Sharpeville, nee. Ja, skus, ek het nou nie daaroor gedink nie. Ek weet nie wat die nuwe name vir hierdie vakansiedag is. Ons het te veel vakansiedag. Nee, dit hou net die werk op. Hallo julle. Hoe laat is dit nou, Daisy? Dit is nou 29 minuut oor 6. Ja, dit is die 16de Junie. Ja, dit ja, moet... 17. Oké, okay, gister sou nou 16 Junie vir Sharpeville gewees het, soos vandag. Ek weet nie, kyk sommer gou-gou wat... Kan iemand my help? Wat word hierdie dag genoem? Sharpeville se nuwe naam. Seker jeugdag of iets. Ek weet nie. Ai, hoe kan ek so oningelig wees oor ons vakansiedag? Nou sê wie 'n stadige verbinding... Nou weet ek nie of hierdie stadige verbinding jeugd. Beteken dat jy nou weer jeugdag. Vir my nie, is dit jeugdag? Ek het reg, jeugdag? Jeugd. Soos een gouddag of jongmensdag? Kan ek jou net gauw hier help? Nee, ek is gehelp. Is jy daar? Ja, die ons bestaan jou op de maand. Oh, okay. Ja, kijk, lang al gekyk. Okay, so, laat al drie mense nou eers opkom. Ek het nou net gesê. Bel sommer gaan vanaf. Nee, is okay. Ek jou nie. Ja, maar net laat hulle sien. Maar, wat jy vir my sê, hele kantoor van 40 mense sien nie. Ek het dit net aan die een persoon gestuur. Waa, jy net, dis 'n fout. Die een wat altyd... Ek doen dit nooit so nie. Want jy weet, as jy een nie doen nie, moet die ander een doen. Ek het dit nou 3 te gestuur. Ja, 3 is die 3 wat deel. Stuur net, stuur op die personeel. Ok. Dankie. Sy is klaar bezig, sê nie. Kom, ek spreek julle toe oor hoe ek dink dat ons die ding verder kan voer. En ek gaan dit in paar kategorieë doen. Hoe deel ons punt nommer 1 met likwidateurs en die likwidasie? Van Tariumix, dit is die enigste maatskappy in likwidasie. Mense sal sweer dat al die maatskappye in likwidasie is. En ek het daaroor 'n bietjie geskryf en ek het vir julle gesê die arrogansie van likwidateurs maak dat hulle aflei en allemaal wil oortuig dat hulle al die maatskappye onder een vaandel kan gooi. Nou, as hulle dit wil doen, moet hulle die hof nader daarmee, en dan moet hulle gaan sê, maar luister, Louis Liebenberg het 'n Ponzi skema geopereer, of multilevel marketing, of piramide skema, of uit bedrog gepleeg, of uit gesteel, of wat ek al die geval mag wees. Maar die cheap houwe, wat likwidateurs deur hulle vyand groep proxies stuur, is die verwarrende aspek rondom ons besigheid. En ek het al baie gesê dat Tariumix was 'n maatskappy wat geld ingekry het en dis al wat hy gedoen het. Hy het geld ingekry, alright, en hy het, as ek het reg onthou, en ek het nie onlangs na die syfers gekyk nie, want julle ken dit al so goed, julle kan maar nie teruggaan op wat ek gepraat het, en wat ek geskryf het, want ek skryf alles, daar is niks wat jy nie weet nie, en as jy nie weet nie, soos iemand nou net hier geskryf het, onder die syfers vir die dag, sê, sy het in februari ingekoop, sy weet nou nie hoe dit werk nie, en toe ek al sommer net van die groep afgehaal, want as jy maart, april, mei, juni, 4 maande later nog nie weet hoe werk het nie, dan werk het nie vir jou nie. Nie werk het okkie, dan werk jy okkie vir my nie. Ok, is makkelijk. Mens kan nie so onbetrokke wees, en dan kom jy soos rip van winkel, hier so na sy winterslaap aan, en dan wil jy nou allemaal bezig hou met jou vrou op Facebook nie. Nee wat. Ok, so ons gaan moet concentreer, ons gaan moet focus, ons gaan moet weet wat aangaan. So Tariumix is die maatskappy in likwidasie, nie die ander maatskappy nie. En nou kan jylle onthou, dat oud regter Bertelsman, wat nou regtig al 'n fossiel is, oud regter Bertelsman, wat regtig 'n fossiel is, en selfverklaarde alkoholist,
was die kommissaris van hierdie bende wat opgestel is, die 417-418 ondervragings. En julle weet ook dat ek tot dusver nie die geleentheid gehad het buiten toe ek gesê het dat hierdie kommissaris Bertelsman is die kluts kwyt en hy maak gedagtesprongen soos wat mense nou maar kan verwag van ou mense. En hy kan nie die kommissaris wees wat so bevooroordeeld is toen my in 'n besigheid waar hy meer verantwoordelik moet wees as om net 'n klomp stellings te maak soos wat sy kollegas ook gedoen het nie. Soos die prokureurs van die likwidateurs wat ook aangaan aan die hof en dan kan ek baie vinnig net weer sê, ons moet onthou onder watter omstandighede Terry Mix voorlopige likwideer is. Papiere wat afgelaai is by die plaas waar ek 8 jaar nie was nie. Deur twee applikante wat later gekom het en gesê die prokureurs en die likwidateurs het bedrog gepleeg. Ok, dit is die basis waarop hierdie likwidasie begin het. Ek sê dit nie, hulle het in die video gekyk, gesê en julle kan dit nou maar teruggaan in Walter se kantoor, is hierdie gesprekke deur die twee aansoekers gevoer. En die argument van die likwidateurs se prokureurs daarna in die howe was gewees, regter, en nou moet jy onthou, hulle staan voor 'n regter, judge, 'n vrou in Mahikeng regter, adjunk president, waar hak my tongetjie nou, van die Mahikeng hof, wat 'n 20 miljoen rand omkoopgeld by my wou hê op die dag waar die hofsaak die eerste keer voor die hof gekom het. Julle moet onthou dat ons het skielik die vorige dag gehoor en Walter het 'n advokaat gestuur, Mahikeng toe en die regter het gesê, ek is nie bereid om jou te luister nie. Nou ja, nou ek en Walter het daarna gepraat, hy moes miskien 5 blaaie ingegooi het, dan het die regter dan om 'n stuk papier gehad om na te kyk en dit was my gevoel, Walter het gevoel, hulle kan nie 'n goeie job aanpak in 1-24 uur nie, hoe moet hy dit doen? En hulle het ons gegooi met 3700 bladsye gedurende die likwidasieprosedure. Nou, intussen tyd het Hutchinson, wat nie 'n fool is nie, wat 'n advokaat is vir die likwidateurs, maar eintlik maar net wil geld maak, soos menige prokureurs en advokate, net hulle fokus is geld, en hulle het 'n job, hulle het 'n assignment, hulle moet 'n maatskappy onderdeur werk, en daarvoor gaan hy baie geld kry. Ok, so die advokaat kan jy nie kwalik neem, dat hy lieg, bedrieg, sê wat hy wil, sê wat sy kliënte sê, en so aan nie. Dit is maar hoe advokate en prokureurs moet te werk gaan, wanneer hulle vir hulle kliënte beklei. So, all is fair in love and war. Die enigste probleem hiermee is nou, dat ons kry toe nie regtig 'n regverdige kans om voor die hof te kom nie, want die volgende wat hulle instuur, is 'n waarnemende regter, en die waarnemende regter, wat advokaat is, wat nie eers 'n senior advokaat is nie, wat kom uit Sandton, wat niks het te doen het met Mahikeng nie, sê elke keer vir ons op Teams, die ou 10 minute, die ou 10 minute, nou moet julle verstaan, ons het een regs ou, ons het een advokaat en prokureurs wat hulle op wat hom bystaan, nê? So daai advokaat kry een keer 10 minute. Die oppositie kry, die opponente kry, het mos 'n baie advokate vir die verskillende applikante, en elkeen kry sy 10 minute. So hulle kry met ander woorde, een halwe dag en ons kry ons 10 minute, en dan kry een halwe dag en ons kry ons 10 minute. Natuurlijk oordryf ek 'n bietjie, maar dis min of hierdie effect daarvan. So, op die manier kon ons nie gehoor wees nie. En die regters het stukke toegelaat binne die hof, soos byvoorbeeld Dando Bertelsman se verslag, wat prematuur gemaak is, waar hy homself verskoon het, gerecuse het, omdat hy bevooroordeeld was. Intussen tyd gaan die likwidateurs met dieselfde paneel van kommissarisse, die ander twee wat oorbly, gaan hulle voort, asof daardie 417-418 verslag korrek is, en dit is basies waaruit hulle hofsaake bestaan.
Intussen tyd weet julle die likwidateurs het ons begin plunder met balaklawas, met sterk mannetjies by ons kantore opgedaag, ons personeel geïntimideer, gemaak is op al die maatskappye se goedere op die bevel gegee is dat hulle dit kan neem en dan vat hulle privaat fone, privaat kompers, privaat dokumentasie van alle maatskappye en sommer goed wat hulle by mekaar flans het 'n paar navraag en dokumentasie. En dan maak hulle sommer afleiding soos julle kan onthou dat die skirmankels het in ons huis ingekom en sommige sê ek het 'n hitlist van mense wat ek nou kon suis wil doodmaak. Nou ek wonder wat het nou van daai detail geword. Dat as 'n man nou 'n hitlist, ek wonder of ek dit nou op my yskas sou geplak het dat ek nou die volgende persone wil doodmaak. Junk. OK. So, ons leef in 'n wêreld van leuns wat sê ek lieg. Nou die goed waaroor ek volgens hulle lieg is dat daar nie pakkies is nie, daar is nie diamante nie. Dan die oomblik as daar diamante gesteel word deur Hein en Jacques, dan is daar diamante. OK, dan is daar skielik diamante. Daar is ook die myne nie, daar is net sandhope volgens Willem Petzer. En dis minder as $40 'n karaat in daai stadium wat hy kwyt geraak. Die adolescent was nog nie by die myne nie. Hy weet nog nie hoe 'n diamant gemyn word nie. Naaste wat hy daaraan kan kom is om sy eie snot uit te haal. So ons het 'n kultuur gekry van 'n klomp kakpraters. Okay. En dis die kultuur wat nou nog geld. Elke ou wat ingekom het, kan 'n klomp stront praat van goed waarvan hy niks weet nie. Ons nadeel was dat mense wat naby in my was, wou geld hê, wou geld maak. Dit was nie genoeg vir hy om 90 of 120.000 rand 'n maand te verdien dat ek vir my huis gegee het, 60.000 rand deposito betaal het, nog sy huur betaal, vir sy dogter 200.000 rand gegee vir perd in Engeland omdat sy 'n ridder is en regtig perd nodig het nie. Nee, daai goed is vergete. 2 jaar vir 'n man gesorg, waar hy my beloof, hy het my rug, hy het my en Desi se rug. En natuurlik voel ons geweldig verraai deur mense naby aan ons. Maar goed, wat is verraad? Verraad kan jy okay wees mee, want jou lewe gaan aan en my en Desi se lewe gaan aan. Ons lewe gaan aan. Dis nie altyd lekker nie. Dis partykeer baie seer om te weet hoe mense opereer terwyl ek is die verraaier onder die volk. Ek is die leenaar. Ek is die Ponzi skema operateur. Ek is alles wat sleg is. En die koerante is alles wat reg is. En dan met tyd vind mense uit dat Tiaan Lombard byvoorbeeld van AE Switch wat in Februarie die vorige jaar ons pakkies gestop het en gesê het, hy is van die valke, nooit van die valke was nie, en intussen tyd steel hy geld by ander mense wat konserte aanbied, en sy maatskappy word gelikwideer. Ek kry so 'n idee, the last man standing would be me. Ek het so 'n idee, dat die waarheid eventually sy pad vind, alles het hoe stadig en alles het deur 'n korrupte regstelsel. En as jy dink dat hierdie regering en hierdie regstelsel en hierdie politiek is 'n skoon speletjie, dan moet jy begin wonder hoekom Veronica van Duyk, wat veronderstel is om van die Makwaland mense te beklei, aan mekaar ons downfall wou probeer bewerk. Ek val nie so maklik nie. Jy sien, as ek nie. Dis 'n opdrag. As ek uit myself uit hierdie ding gedoen het, was ek lankal in my glory in. Maar hierdie is 'n opdrag. Hierdie is 'n opdrag van die Allerhoogste. Hierdie is 'n opdrag uit die hemel. Hierdie is 'n opdrag wat ek moet luister. Alles is te ongemaklik vir my. 'n Dienskneg is nie hoër as sy meester nie. En ek hoor vir Jean Oosthuizen die ateës agnostikus daar so aan die strand, in Barts, in die kroeg,
oor sy brandewyn hoor ek hom. Hoe hy te kere gaan met die mense van Kaapse Hoop en die mense van Nagskof. Al daardie donker joernaliste, ex-joernaliste, has-been joernaliste, wat eintlik maar net die kultuur aangeleer het van lieg en bedrieg, en swaai en draai, net soos hulle wil. Ja, hulle is goed met woorde, nie almal weet dit. Maar as jy lieg, kan jy draai soos jy wil, het gaan nie werkie. Ek het gesê dat ek in 2019 Buffelsbank gekry het, 480 hektaar. Ok. Ek het gesê dat die myn nie al die pakkies kan lewe nie. En ek hoor dat baie mense sê, De Beers het nie eers soveel diamante gelewer as wat ek nou in pakkies gee nie. De Beers doen 13 miljoen karaat diamante, het hulle elke 6 maande gelewer. Jy sal nie 13 miljoen karaat diamante pakkies gekry het daarso. Ok, so is nie so moeilik nie. Jy moet eers een bykie in Afrika gewerk het. Jy moet eers bykie iets van diamante verstaan het. Jy moes eers in Kananga gewerk het. Jy moes al gesit het. Jy moes eers by die diamantbeurs in Kinshasa gewerk het op die 8ste vloer. Jy moes eers gesien het hoe word diamante verhandel in seks by die duisende. Voordat jy my kop kan verstaan, jy moet eers my pad kom loop van 2004 af, waar jy stry om hierdie minerale in die hande van jou en my te kry. Gewone mense, ek en jy wat poep en rinnik, en snik, en sikkel. Sikkel met die regering, wat ons bedonder, sikkel met krag wat afgaan, sikkel met werkloosheid en swart bemagtiging en diskriminasie in die werkplek en quotas. Jy moet eers sikkel met hierdie goed, voordat jy weet wat my mission is. Jy moes eers op straat gewees het. Jy moes die pyn van verwerping ervaar het, jy moes die pyn van egskeiding en kinders wat jy nie sien ervaar nie, voordat jy saam met my kan praat. Of hou net jou mond. Hoekom is dit so belangrik, dat mens moet praat, heeltyd, as jy nie weet waarvan jy praat? Soos het baie sulke opportuniste gehad, wat geld by my wou steel. Willem Petzer, 80 miljoen. Ok. Hoe groter die bek, hoe groter die boef. Ok. En dis die probleem. En hoekom gaan TV Wessels nou nog soos een teef aan? Ek het hom niks gedoen nie. Ek het nog eers 2 woorde met hom gepraat, in teenwoordigheid nie. Hy het verby my geskier by Groblersdal en skuldig gevoel, oor die manier wat hy my hanteer het. Want ek is die ou wat hulle gaan help het. Dis MK omgeving, ek help hulle. As hulle die detail wil weet, is ek die rede dat hulle nie in die tronk sit nie. Want jy sien, ergens in my is daar boer, wat weet ons Afrikaners en boere is verdwaal in ons maaie. Ons weet nie wat ek kan toe nie. Ons beklei die lewende kak uit mekaar uit, omdat ons nie weet wat ek kan toe nie. En dan is haar tandstinies. Die puriste, die godsdienstige, die nagmaal gebruikers, 24 uur 'n dag, wat vir my wil leer hoe om te praat, asof ek op 60 jaar oud nog nooit die ABC geleer het nie. Tannie, ek kan jou skaam maak met goed wat ek kan sê, wat aan my kop sit, die kwaad en woede teenoor mense wat geveinst is, wat ek as 'n boemelaar hier ken het, al die kerktannies wat by my verby gery het, by my van tevore, ek was 'n tesourier in die gemeente, verstaan jy? Verstaan jy, Tanstini? Ek het die voorsang gelei van 'n gemeente van 1500. Ek verstaan al die goed. Ek was op die kerkraad al die jare, selgroepe geran. Dis niks wat ek hier gedoen het nie. Ek ken die geveinstes, ek ken die puriste, die mense wat concentreer op hoe lyk jy, wat se rok het jy aan in die kerk en wat se kar jy ry. Ek ken al die tos. Ek ken die tos. Jy sien, dis 'n ander boer hierso. Dis 'n ander boer, die Liebenbergs, wat oor die Drakensberg gekom het, waar hy sê jy Liebenberg geval het by Pieter Tief. En wanneer mense vir my sê dat ek my mense verraai, en sê jy Liebenberg nie eers kan opgetel word op die traktaat, wat Retief in sy hande gehad het nie,
Jy kan het nie eers sien nie, maar dit is die eerste naam. Die eerste naam. En as jy dan nie verder kan gaan in Barendse kinders, wat vermoor is by Liebenberg Koppie, by Parys in die koepel nie, en jy gaan nie sien my voorouers daar, en het my voorouers weggekom met twee sientjies, en daarom is ek vandag hier. En daarom weet ek, ek weet, dat God wil deur 'n ouetjie soos ek werk, wat geval het en opgestaan het en weet hoe om dit te doen. Baie min mense wat ek teekom kan saam met my praat. Daar is mense. En daarom assosieer ek met generaal Isak van Sail. Hy is al so verneder en tog help hy sy medemens. Hy het nie nodig op sy ouderdom na hartoperasies en omleiding en wat ook al. Hy het nie nodig om met jou Afrikaner te assosieer nie. Hy hoef nie. Sy pa was 'n generaal in die polisie. Hy was 'n kolonel. Hy is nou generaal van die Boere Legioen. Hy hoef nie 'n kolonel te wees in die Boere Legioen nie, want hy is die hoof van sy organisasie. Jy betaal hom nie. Inteendeel, die boere het nie geld nie. En as hulle geld het, dan spandeer hulle dit op brandewyn en kook. Niemand betaal hom nie, maar hy moet die argwaan kry van die Afrikaner. Hy moet die belediging sluk, hy en sy vrou en sy kinders moet die beledigings van Afrikaner sluk elke dag. Afrikaner, boer, wat the fuck gaan met jou aan? Wat gaan met julle aan. Jy weet, daar is momente in my lewe, snap nou maar na jou asem, dat ek wonder waarom God nog bemoeienis maak met ons. Daar's tye dat ek wonder, is dit die mense wat die gelofte by Bloedrivier afgelê het. Is dit Silje se kinders? Is dit Andries Potgieter se kinders? Is dit Liebenberg Barend se kinders? Wanneer ek daaroor dink, dan besef ek, dis net omdat God genadig is. Dis net omdat God sê van die kruis af, deur sy seun, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek dink nie Hein Jooste weet vanaand hoekom hy by my gesteel het nie. Want ek was net goed vir die man, sy familie, sy vrou, sy kinders. Ek weet nie waarom Jacques, wat sy lewe aan my te danke het, aan 'n maagoperasie waar die kanker uitgesny is, dat hy vandag lewe en ek sy kinders versorg het elke maand, sy huis betaal het, sy bakkie betaal het. Ek weet nie hoekom hy en Hein dit in hulle harte ooit kon vind, dat hulle vir my en Desi so vieslik kon hanteer, om diamante te steel wat hulle weet, die vennoote se diamante is. Nie myne nie. As dit myne is, het ek dit te gelde gemaak, of dit oor see gaan verkoop, of eksterne valuta gekry daarvoor, of een of ander ding. En dan vra die mense vir my, want die wet sê, jy mag nie 'n gelikwideerde maatskappy se goed wegsteek nie. Nou maar luister, seuns en dogters, Tariumix is gelikwideer, nie die maatskappye waaraan daai diamante behoort nie. Verstaan dit eenmal en verstaan dit mooi. So daar's geen manier waar enige regter in hierdie land vir my kan sê, ek gaan nie van hierdie aasvoels goed wegsteek nie. Hulle moet met die law werk. En my direkte
Gesprek nou met die likwidateurs, Von Victor en jou Johan Nel en die mense wat saam met jou werk, die drie likwidateurs. Julle weet wat julle doen. Julle weet ook dat die drie maatskappye wat julle aanvat, Tadio Co, né? Mafisa en Anola Score wat die myn kontrakte het. Julle weet dat hulle nie gelikwideer is nie. Julle het dan self 'n likwidasie aansoek teen Tadio Co gebring en net daar gestop want julle weet julle kon nie suksesvol slaag nie. So hier is my boodskap aan julle. Kom op die myne. Kom naby die myne weer. Ek het 'n span sekuriteit en taktiese mense. Vat aan goed sonder 'n hofbevel waar 'n appel nie aangeteken is nie. En die taktiese span skiet julle. Hoe's daai? Want wanneer jy 'n man se goed probeer steel, wanneer jy op laakbare wyse teen die reg optree en goed gryp soos Desi se goed, jy Senekal Rotter in Bloemfontein, dan kan ons onsself verdedig. So hier is 'n boodskap en ek wil hier die hele Suid-Afrika moet kennis neem hiervan. Kom met 'n beslaglegging op 'n myn waar ons reeds gewen het teen jou in Kimberley, die appel, en kom en dreig ons verder. Julle word geskiet op die myn. Julle word plat geskiet die oomblik as jy vat aan die goed wat nie aan jou behoort nie en waarvoor jy nie 'n wettige hofbevel het nie. En ek praat nie van goedjies waar jy klomp stront in 'n korrupte landros se oor gaan praat nie. Ek praat van wettige bevele. Wettige bevele teen 'n gelikwideerde maatskappy. Ek daag julle tweedens as fools. Bring julle finansiële state van hierdie maatskappy en lê dit voor aan die JV partners. Roep julle eerste vergadering van krediteure wat julle binne 2 weke moes doen. Julle staan reeds buite die wet. Kom belê daai vergadering waar ek dit gaan bywoon as een van die grootste eisers teen die boedel van Tarimix. SARS ook. Kom doen julle ding soos wettige mense, nie met julle donderse balaklava mense waar julle mense intimideer waar ek nie teenwoordig is nie. Ek gee nie om dood te gaan nie. Ek is 60 jaar oud. Ek veg vir my mense. As ek hier moet doodgaan, is dit fyn. But you get onto our minds. You touch our equipment illegally. You will die. You will die. That's a promise. Genoeg van onwettige optrede, skerminkels en rubbish wat ons mense verniel en ek moet die prys daarvoor betaal om uitgekry te word as 'n Ponzi skema operateur en 'n leenaar en 'n bedrieër en 'n liegbek en 'n dief. Fuck you. Ek het gesprekke gehad met die polisie in die Noord-Kaap. Ek het gesprekke gehad met generaal Sibiya. Ek het gesprekke gehad met generaal Matsepe. Ek het gesprekke gehad met Bekkicelli. Ek het gesprekke gehad met generaal Mboela. Ek het gesprekke gehad met Dani Brouwer. Ek het gesprekke gehad met Willem Lou. Die hele kaboedel. Almal. Ek het briewe geskryf aan die parlement. Ek het briewe geskryf aan elke persoon in die Hawks wat ek denkbaar op papier kon kry. En elkeen staan terug, want hulle is bang vir hulle posisie of bang vir Ramaphosa. Ek is nie bang nie. Hierdie boer skrik fokkel vir niemand en vir niks. Julle behoort dit nou al te weet. So my boodskap is eenvoudig. Stay within the law as I
have to. Stay within the lines of the law. Touch our equipment. Touch our mind with your rotten, rotten, rotten behavior. And you will die. How's that? Ons is veronderstel om binne die law te bly. En wanneer ek eendag in 'n hof gaan staan en moet verduidelik waarom ek hierdie goed sê en hoekom jy dit weer wil verdraai, gaan luister mooi wat het Liebenberg gesê. Ons is allemaal burgers in die land. Die feit dat jy 'n likwidateur is, maak jou nie God nie. Maak jou nie een of ander fucking koning nie. Maak jou nie hoër nie. Jy is nie Israel teenoor Gaza nie. Jy kan nie bomme op wederwees en wese gooi nie. Jy is 'n 37e laaitie. Laat hierdie oom vir jou iets vertel. Jy fucking daag my heeltemal te veel. Jy het my vrou verneder in haar moer in. In haar moer in. Jy laat goed te vat in Bloemfontein, wat jy weet. Wat jy weet daar is. So fuck you. You motherfucking cunt. Jy moet dink jy het met 'n pion te doen hierso. Iemand wat jy gaan rondstamp en skop en omdat jy 'n fucking klomp wapens het en omdat jou ma en pa klomp bedreers is in Bloemfontein. Moet ek na jou kak sit en luister elke fucking dag. Jou briefies en jou stront. Terwyl jy 30, 40, 50 miljoen rand regskoste opjaag omdat jy 100 miljoen gevat het in die Absa rekening wat aan hierdie JV Paters behoort. Wie die fuck dink jy is jy? I will die for this cause. So wanneer jy my gesig sien, wat jy nog elke keer vir my het, jy 10 minute langs my gesit en toe hardloop jy weg. Wanneer jy my gesig sien, then you better behave and you better stick within the law. I don't give a shit whether courts are false. I don't give a shit where the courts are false and lie and cheat and are corrupt. I don't give a shit. I report to the Master, Jesus Christ, and my Father in heaven. That's who I report to. That's who told me, Pater Fontes. That's who told me to put the mineral wealth in the hands of the ordinary people. I don't take my orders from corrupt people. Die boere in hierdie land is in ons moer in verniel. Maar wat vir my die ergste is, hoe ons tussen mekaar beklei en afbreek en vloek en Desi se bloody vagina bespreek en elke fucking ding, Tanya Venter, wat 'n donderse rugsteker is, elke donderse gemors, wat sit en praat oor Louis Liebenberg en sy vrou. Ons is die enigste mense hier wat in waarheid lewe. Tussen al hierdie rotters van likwidateurs en vyandgroepe en rubbish. Mike Bollies, waar de fuck kom jy vandaan? Watter mahen het jou uitgebroei? Dat jy een van 9 blerrie armgat kinders, wat 'n dwelmhandelaar was en 'n uitsmuiter, ewe skielik, 'n spietkop, nou vir my kom vertel, ek en Desi, my lieflike vrou, my edele, my suiwer vrou, lieg oor diamante in huis, jou ma se moerman, jou fucking stuk kak, jy steel my fucking geld, dis wat jy doen, en jy en jou borselkop, wat op 'n TV sit, en wil reg en geregtigheid in hierdie land praat, soos 'n Judge Judy, fuck you! Fuck you! En daarmee saam somme jou neef van Jordan, wat op die TV, Rian, vir jou plekjes maak, nadat jy so 'n hond optrede, teenoor ander mense kan, en kamptig met die Bybel en die swaard loop.
Gooi jou Bybel nou in die asblik. You don't know what it is. You don't know what love is. You don't know what understanding is. You don't know what righteousness is. You best definitely do not know what a judge is. Stukkak. Ek gee nie om hoeveel regters. Goed nie dringend. Dis dringend wanneer jy my vrou en vir my liegbekke en bedrieërs en wat ook al noem. I don't care what the judge says. The judge of heaven says, you won't be able to get away with that. That's it. En as jy dom Afrikaners, fucking onnoosel Afrikaners kan oortuig op 'n bloody TV, I don't give a shit. I know what the truth is. En Hein Jooste, jy wat met daai diamante sit, jy wat met daai goud sit, daai munte, dis my JV partner se fucking goed. Bring die dollars se goed terug. En as jy met dit sit, Von Victor, en jy Dani Brouwer daar sit op jou fucking mishoop in Kimberley en die goed wegsteek en speel met mense se lewens, fuck you too. Genoeg. Genoeg van hierdie kak. Ek wil in die parlement gaan staan. Ek wil in 'n hof kom. Ek wil onder kruisverhoor geneem word en ek wil mense onder kruisverhoor neem. Nie 'n klomp honde wat onder skuilprofiele hier praat. Jy Mike Bolhuis gebruik mense op skuilprofiele. Jy sit goed in mense se fone. Dis hoe jy operate. Martus Versagie, jou laaf vlak hond wat my opneem oral waar ek gaan, elke bliksemse ding, maar ek het jou salaris betaal, en jy het 'n miljoen rand in die pakkies gemaak. So who the hell are you? Wat is hierdie Afrikaners? Wat is julle laaf fucking luise? Gaan wonder, julle gaan so in, julle moer in nie. Niemand is bereid om op te staan en 'n eerlike bloody reguit pad te loop vir sy mense nie. Niemand is meer bereid om op te staan nie. Wanneer boere vermoor word en Petrus loop die hele land vol vir julle fucking blankes, het Afriforum hulle bekke vol. Wie de moer het julle God gemaak oor mense? Julle maak 'n bespotting van die pyn van mense. Kom tog nie rassiste nie. Maar Petrus moet deurloop onder julle tong, sy maaskantige dief, en hierdie is 'n dief. Weet jy, as dit nie was dat julle elke liewe mens wat nog ooit met my te doen gehad het, of ooit in my skade weer gekom het, uitgetrap het en uitgeskel het, en beswadder het nie, dan kon mens geglo het wat julle sê. Maar almal wat met my te doen kry, is rubbish. Waar die fuck kom julle vandaan? En asseblief, al hierdie donderse aagies, slapgat, moere wat op hierdie blad sit, en wat nie 20 rand kan insit, wanneer jy moet nie. Moenie hier sit nie, fuck off! Fuck off! Ek gee nie om nie. Ek gee nie om nie. Ek gee nie om nie. Dizzy, weet jy wat? Al hierdie mense wat so korrek is by die kerke, nee, wat so mooi by die nagmaal sit en sy broer haat. Al die fokkers wat op vyandgroepe sit, 10,000 van hulle, daar is net 400 werklike JV paders. So julle ander honde, julle 9,600 honde, wat maak julle? Precies. En dan nou in die media. Kyk, van 'n troue wat 60 miljoen kante gekos het, die werklike koste was 2.7 miljoen. I told you so. I told you the exact fucking truth. The exact truth. Why are you so dyslectic and misunderstanding mathematics? 360, byna, 358, Desi, jy sal weet, artikels in rapport Media 24, deur dieselfde mense wat opdragte gee, en lieg,
die hoof. Ek wil julle skryf oor Devon, dan gaan julle artikel oor my. Julle skryf oor Derek, dan gaan die artikel oor my. Hoekom sê jy net nie Louis? Dit is een uitgawe, hierdie hele uitgawe gaan oor Louis en plak elke donderse foto en elke bladsy vol Louis Liebenberg. Moenie my naam misbruik nie, man. Moenie my naam misbruik nie, ek betaal 'n prys om hierdie naam te hê. Ek betaal 'n prys om hierdie kruis te dra vir mense wat dit nie eens waardeer nie. Ek betaal 'n prys om in die rug gesteek te word deur elke Jan Rap en sy moer. Hier kom, jy weet, interessant, toe ek Wealth for You geran het, nie. Ok, 1534, aandeelhouers, aandeelhouers in 'n goedgekeurde prospektus. Kom Reinoud de Beer, 'n god onder die Afrikaners, 'n god onder die Afrikaners, hy kom heil een video, Louis, Louis, ek is so spyt, ek het jou verraai. Die tweede video toe ek jy saamspeel nie, omdat hy nie kan geld uit my maak nie, omdat hy nie kan nog likes kry nie, omdat hy nie nog 'n donderse oud tannie het met 'n nat broek wat dink hy's 'n fucking hero vir die volk nie. Ok, soos met Petse. Waar is die man 'n hero vir die volk? Goeie donder ouens, wat het van Dirkie Uys geword? Wat het van oordentlike heroes geword in die volk? As jy 'n videokamera het, is jy 'n hero. Maar hoekom kom jy nie? En kom gee die delwers, wat die fucking kos het. Hoekom gee jy nie kos nie? Hoekom gee jy nie die arme kos nie? Kom skiet jy hulle. Hoekom verneder jy hulle? Nee, ek is nie kwaad nie. Ek is de moeren. Ek is bevok. En elke een wat tos oor my wil praat, blok elke fokker, al het hy 50 miljoen in die maatskappy, en hy wil tos oor my praat, vlieg in jou moer in. Kom doen jy wat ek doen. Kom staan jy in die plek waar ek staan. Kom dra die kruis wat ek dra. Kom word verniel deur elke donderse doos wat Media 24 lees. Dan praat jy weer. Dan maak jy jou bek oop. I want you to remember this video. This boer will not take any shit any longer. You know, the interesting thing is I can put an army together within no time. I haven't hurt anybody. I haven't killed anybody. I haven't planned anything against anybody. I have taken what you are throwing to me. But this is the end. Jean Oosthuizen, laat jy nog een ding oor my vrou sê. Ek loop na die strand toe. Ek fok vir jou op dat jou ma jou nie sal erken nie. Ok, verstaan jy vir my? Verstaan jy, boetie? En gaan skryf nou hier oor smalend. Die volgende oomblik, tref 'n baksteen muur jou. Jy gaan nie fokken opstaan nie. Hoor wat Louis Liebenberg vir jou sê. Ek is genoeg beledig en beswadder deur 'n kont soos jy. Verstaan jy vir my? Jy sal nie weer 'n woord teenoor my vrou sê nie. Sy is my vrou. And if you don't know anything about men and honor, go read books. I'm a warrior, my mate. Ek is nie 'n boutkappertjie nie. I'm a warrior, my man. So don't fuck with me. Don't fuck with me. Elke mens, elke personeellid wat vir ons gewerk het, is beledig, beswadder, uit mekaar uitgetrek. Wat het hulle met my en my planne te doen? Sê jy vir my. 'N mens wat in Sanlam hoofkantoor werk, 'n analis is, of 'n aktuaris, of 'n klerk, of 'n sekretaresse, kan hulle verantwoordelikheid dra vir die besluite van die direksie en van die CEO. So waarom gaan julle aan? Julle weet,
almal weet, elke vyand en vriend weet, dat die besluite in hierdie maatskappy word deur my en deur my alleen geneem. Ek is die persoon wat verantwoordelik is vir elke besluit. Nie Hannes Badenhorst nie, nie Christel nie, sy vrou nie, nie Helena nie, nie Ronel nie, wat aanvanklik die enigste direkteur saam met my was. Nie enige, nie Nikki nie, nie enige persoon. Ek neem die besluite in hierdie organisasie. Ek doen dit ten beswil van elke persoon wat deel is van hierdie JV-vennootskap, selfs die vyande. Selfs julle wat my uit mekaar uittrek en my vrou se vagina en elke donderse deel van haar al bespreek het en haar Bloemfontein matras genoem het en elke fucking ding wat julle sleg hoerkinders ons al genoem het. God weet. It takes all the effort in the world to keep on forgiving you present continuous tense. It takes all my energy. En valke, klim uit julle hokke uit. Ek was nou al hoeveel keer by julle kantore. As julle enigiets teen my het, kom. En kom arresteer my, dat ek my saak kan stel. You're talking about a democracy. This is no democracy. Kyk na die laughing stock van die fucking parlement in die stadium. Die DA kry hulle stemme op grond daarvan, dat mense nie saam met die ANC wil gaan nie. En dan na hulle vir hulle gestem het, dan vorm hulle 'n koalisie, wat 'n koalisie is wat glad nie 'n regering van nasionale eenheid is nie. En hulle veroorsaak 'n oorlog in KwaZulu-Natal tussen die IFP en die res van die mense. Kan jy dink wat se bloedbad daar veroorsaak word deur Ramaphosa wat gekoop is deur die Oppenheimers? Uit hook, line and sinker, you mother. Jy's gekoop, man. My fellow citizens, se massa moer, man. I don't care what you do to me. You can throw me in jail, you can kill me, you can shoot me, you can do whatever. I've been shot before. All these things that has happened to me because I'm fighting a fight for the poor. I'm fighting a fight for the normal person. And if we don't do that, if we stop fighting for those people, we are finished. Die oorlog gaan wees. Gaan kom in KwaZulu-Natal. Dit gaan 'n verskriklike ding wees. Hierdie wêreld in Suid-Afrika het nog nooit gesien wat daar gaan gebeur nie. Wanneer jy twee manne teenoor mekaar pit en die een boelie die ander een aan mekaar, soos wat met my aangaan met 358 of 60 artikels, then something's gotta give. Something's gotta give. Julle kan my sielkundig ontleed soos wat julle wil. You've never been exposed to this kind of attack by enemy groups that is not JB partners. En nou sit daai klein stront Johan Smit daar met sy R350 en dan hy run 'n vyandgroep en hy kantig stuur hy vir my die boodskapies van ek hoop dit gaan goed met jou. Wat se kak praat jy? Jy hoop ons gaan almal onder, man. Jy's 'n fucking kreef. Jy wil almal onder deur werk en ek moet uiteindelik verantwoordelikheid neem vir wat julle doen. Dan vries julle, dan fok julle my op. Dan is dit hier, dan is dit daar. Dan het ek ligpakkies, dan ek het. Kom ran hierdie donderse maatskappy self. Kom doen wat ek doen. Kom sit die ure in wat ek insit. Talk is cheap, my mate. Money buys the whiskey. I've had enough. Die mense wat op die bustoere was, weet wat aangaan. Die mense wat elke dag die produksie sien in Kwynas en Kleinsee en in die Noord-Kaap, weet hoeveel diamante daar vloei. Hoe dink julle betaal ek salarisse? Hoe dink julle gaan ek aan? Dis 'n 12 tot 18 miljoen exercise elke maand wat ek aan die gang hou. Hoe doen ek dit? Met 500.000 en 800.000 en 'n miljoen rand se inkope. Come on, let's be real.
Hou op lieg en bedrieg en die waarheid swaai. Laat die boere verneker vir julle vertel wat die waarheid is en hoe om die waarheid te betrag. Laat hy vir julle begin vertel. I'm not gonna go away. Let me tell you something. I might get sick, I might get shot. But my spirit will live in each one of these JV partners that believe in a better future for their children. My spirit will live because that is the spirit of Christ that lives in everybody that's fighting for his people. Dit is ons opdrag. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om al hierdie dinge te onderhou. Now you can criticize me for whatever I said today. You can come and arrest me. I don't give a fuck. Do it. I will talk. As long as I live, I will speak my mind and I will speak the truth. Wat is die waarheid? Hierdie man gaan die minerale rykdom in die hand van gewone mense sit. Ek het agter MK gestaan. Ek het nie agter myself gestaan nie. Die personeel kan dit vir jou sê. Ek was 2 keer speeches gedoen in 2 weke. Nie maande of jare soos die Vryheidsfront nie. If I wanted to, I could have, and I will do it in 5 years time if God gives me courage. But let me tell you something. Stop talking shit. Daar is 'n ou blad van Forever Diamonds and Gold wat jy enige kak kan gaan praat. Dis fyn. Op hierdie blad gaan daar net mense wees wat die afgelope 3 maande agter my gestaan het, en al het jy R20 of R30 of R100 ingesit, dan sien ek jou geloof en dan staan ek by jou. Maar die res fok of van hierdie blad af. Jy is nie welkom hier nie, ek wil jou nie hê nie, jy het niks hier uit te wyn nie. Jy is nie deel van die stryd nie, jy het nie die visie wat ons het nie, so giepad. Jy is nie welkom in hierdie peloton nie, ons wil jou nie hê nie. Ek wil nie jou sergeant major wees nie, ek wil niks van jou wees nie. Gaan sit in die hoek en spoeg in jou eie kots. Ek stel nie belang in mense wat negatief is, wat 'n klomp drek sit en praat heel dag en al dag, en ek moet aan jou kak sit en luister nie. En vanoggend vra, wat is die kantoor se nommer? Goeie moe! Waar kom jy vandaan? Wie is jou ma? So, as jy nie wil inkoop nie, waai man, ek pleit by fucking niemand. Ek het dit nie nodig nie. Ek het soldiers nodig wat hierdie land gaan red, man. Wat nie ondergang gaan in die volgende lockdown en nie gaan werk hê en nie vir jou kinders kan sorg nie en gaan pleit en sukkel en rinnik omdat jy nie weet waar jy nou nie. Be fair to me and I'll be fair to you. Dis wat ek sê. Ek ran 'n besigheid. Moenie my met kak besig hou nie. Ek kan nie daarmee besig bly nie. As jy nie wil inkoop nie, kom ons maak die kantoor in Johannesburg toe. Dan het ons nie daar ondersteuning nodig van 'n administratiewe span wat 'n klomp geld kos nie. You're talking last month about 2.5 to 3 million rand. Why must I do that? To support what? What kind of faith? Die boere praat van geloof. Heerlikheid. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat jy nie sien nie, man. Jy kan dit nie sien nie, Thomas. Jy kan dit nie sien nie. But when I've taken you to the mines and you see, soos Tanya Venter, wat se drek is jy? Waar is jy uitgebroei? Onder wat 'n kalkoen, man? Met of sonder drank, wat se tipe mens is jy? Is so by my. Voor ek my aar aan my kop bars, soos Tans Tini hier so sê. Hallo julle. Ek sien hier so is 'n hele paar mense wat kommentaar lewer en sê skus lewe stadig en sorry, hy spreek oor die homself of ek weet nie wat nie. Nee, ek dink net Louis het op 'n punt gekom wat hy nie meer weet watter kant toe nie, want dit is 'n ander storie om in 'n likwidasieproses te wees. Maar is dit totaal en alle ander storie om in 'n onregverdige mafia spul gemorskapaal in 'n likwidasieproses te wees. Hierdie ding het heeltemal 'n persoonlike ding geraak. Hierdie mense se uitkyk is nie om te kyk hoe hulle krediteure in 'n besigheid kan help nie. Hulle probeer net links, regs en in die middel verwoes.
En dit is iets wat Louis nie gaan toelaat nie, en dit is iets wat ons nie gaan toelaat nie. Ons het regtig nodig om saam te staan soos een man. As hulle dink hulle gaan ons onderkry, dan het ek vir hulle nuus. Daar is baie in ons gedeponeer om hierdie ding waardeur die drif te trek. En ek gaan nêrens en Louis gaan nêrens, en dit is ongelukkig so. En as dit jou Von Victor irriteer, dan sê ek bly dis vir jou 'n lekker irritasie, want weet jy wat, ons gaan nêrens. So, soos wat Louis sê, we don't give a shit. Jy moet net weet, jy is loop op baie dun ys, want 'n mens kan jouself net soveel tou gee voordat jy jouself hang. En hier's mense wat regtig baie kwaad word die manier waarop jy dinge hanteer. En jy gaan verantwoordelikheid vir jou eie dade moet vat. En tog eventually eendag gaan jy voor die Vader moet staan. En jy gaan moet verduidelik hoe en jou optredes aan mense moet verduidelik of aan hom moet verduidelik. Jy kan wegkom tot op 'n punt, ou maat. En dan moet jy die waarheid praat. Iewers moet jy die waarheid praat. Jy kom weg met baie dinge. Jy kom weg met baie dinge. Met hierdie ding gaan jy nie wegkom nie. Ons gaan jou nie toelaat nie. Ons gaan jou nie toelaat nie. OK. So dit is waaroor jy nou gewonder het, hou om sommer op wonder. Jy gaan jou alie sien met of sonder 'n spieël. Hoe toe? Dit, as dit my manier van kwaad is, is dit nou so my manier van kwaad. Jy moet ontspan, jy moet iewers verswend, en hier is 'n veilige plek, en ons weet, hier sit mense op hierdie plek, wat nie veilig is om oor te wend nie. Maar gaan sê dit dan daar buite, maar daar buite sommer ook weet, dis nou klaar. Dit is nou klaar. Regtig waar is 'n ander story om oneerlikheid en 'n bedrogspul of wat ook al julle dit wil noem, te bespreek, maar om regtig soveel nonsens te bespreek en daar buite te gooi vir die waarheid. Nee, ou. Kyk na jou eie hart, ondersoek hom. Jy moet vanaand jou kop op jou kussing lê. En as jy dink en jy het 'n gesin en jy dink aan jou gesin, as jy so daar buite met mense maak, soos wat jy met ons groep en Louis en ons personeel en my maak, kan jy dit aan jou eie mense ook doen. Hoe wreed is jy as mens, as dit is wat jy in staat is? Jou eie gesin is nie eens veilig in jou onmiddellike omgewing nie, want jy wys waantoe jy in staat is. Dis baie bad. Dis baie bad. Nie jouself nie eens vertrou nie, man. As jy in die spieël kyk, attack jy jouself. Crazy. Einstein se definisie van malligheid om dieselfde mal ding oor en oor en oor en oor te doen. Get a grip. Come on. En soos wat Louis nou vir die vyand op hierdie groep gevra het om dit te verlaat, vra ek ook. Of gee jou hart vir die Here. En sien wat dit vir wat dit is. En nie wat die wêreld dink dit is, want die media en hierdie vyande versprei hierdie absolute stupid slegte roemers en leuns nie. Dis nonsens. Ek het 'n ding gisteraand het ons met was ons by vriende. Is nie vriende nie, ons het saam as vriende gaan eet en daar's 'n redenasie aan die tafel oor mal, want hulle het self deur 'n ding gegaan, hoekom het die berei die Here mense voor vir hierdie goed nie? Ek wil die Here het my ook nie voorberei vir hierdie pad nie, maar weet julle wat tref my toe en ek weet dit is die Heilige Gees wat dit vir my sê. En elkeen van julle moet dit nou hoor. As jy wonder hoekom is jy in hierdie turmoil en hoekom is jy nie voorberei nie? As die Here jou wil voorberei, jou lewe gaan uitwerk. Sal jy weghol, jy sal omdraai en weghardloop in 'n ander rigting in. Hy koop jou om dit te kan hanteer. Hy vra net volle geloof. Those things that's not as if they are. So, ek het al met julle gepraat oor die geloof van 'n mosterdsaad. Nou, dit is een ding waarin ons vasstaan. Ons glo waarin ons glo. En ons weet ons is nie in hierdie goed alleen nie. Ons wil hê julle moet saam met ons glo en vasstaan. En nie net sê nie, is ander ding om net te sê. Partykeer dan dink ek ook, jes, ignoreer nie die vyande, want dis hulle manier om jou aandag te kry en dat jy jou koel moet verloor. Maar ek dink partykeer moet die mense bietjie jou koel verloor. En voel jy sommer weer beter. Ons is baie lief vir julle. Julle moet 'n baie mooi aand hê. En eintlik is jy okay, hoor.
ek is okay, dit gaan goed met ons, ons personeel is okay, en soos ek sê, ons het een krag van die Heilige Gees in ons, wat ons sterk maak vir alle weer goed, wat mense ook denk, ons moet swak voor wees. Nou wil ek net gaan gebouw om oor. Die wie wil jy nog iets ekie gesê het? Baby? Ok, hy is nou bezig. Nou, wil jy nog iets ekie gesê het? Misschien. Wil jy nog iets ekie gesê het? Gaan baba vir allemaal. Het doe jy so gek weer vir die awesomeness van self. Ek wil net vir jou sê. Ek waardeer jou verskriklik. Ek is nie vir jou... vir jou mens, en ek is lief vir jou drijf, en ek wil nie jy moet verander, nooit ooit nie, en ek is jammer, ek sê dit so min. Met die haarkies is nou lach. O, ek is jammer, ek sê dit so min. Nee, maar ek is baie lief jou, en ek wat deel jou. Ek is net so lief jou, ja. Ja, jy weet, en hou sê vir my, word kalm, wees jy lekker in jou kop nie. Laat jou, as ek nie situational reageer nie, dan is ek mal. As mense my vrou en matras noem, in enige ding, ek gee nie om hoeveel geestelike kwaliteite jy en my wil toedig van goedheid, getrouheid, vriendelikheid, langmoedigheid en al die kak nie. Luister baie mooi vir my. Ek is net een mens, ek loop op hierdie aarde, ek is saam met jou hierso in dieselfde ding. Ek stoei die selle strijd. Ek is onderworpe aan die selle wette van Newton en enig iets anders. Ok, so, moet nie vir my raad gee nie. Ek het geen raad nodig nie. As jy vir my kan raad gee, het jy hierdie maatskapie tot hier gevat, het jy met 40.000 mense gewerk, en het jy die verantwoordelikheid gevat. As God jou gekies het, dat hy jou gaan haal daar so, achter jou brandewijnbottel, Tanya Venter, ok, dan het hy jou daar gaan haal. Maar as jy my dag, omdat ek siek is, ek sê vir jou, ek is siek, ek kan jou nie 15.000 en al, ek gaan nie nou opstaan, ek gaan nie nou dinge doen nie, wacht net, ek kan later praat, ek is nou dondersiek. En jy kom op 'n vijandgroep met jou fucking brandewijn lyfie, en jy vertel hoe sleg is ek. Loop naai man, loop naai, jy het nie 'n fucking clue wat is sleg nie. So ek, weet jy wat, ek is nie van plan om nice te praat nie. Vir my is dit eenvoudig, hier is een besigheid. Los hierdie klomp emosie, al hierdie emosie, hier is een besigheid. Ek ran een besigheid. Ek het dit De Beers myn oorgeneem. Ok, dit is iets wat niemand in die geskiedenis nog kon doen nie. Ok, saam met julle. So die ouens wat dit wil afbreek, when are you gonna get to that? By what age? Hoe oud gaan jy wees, wanneer jy uiteindelik dit, jy bent allemaal bitch and moan van 1880 af, die diamante is allemaal sin, en dit moet nie onwettig verhandel word nie, en die politie mag is heel tyd op jou, en die oomblik as jy geleentheid kry, dan bekak en bekerm jou, want jou fucking pakkie het nie uitbetaal nie, jy sien, die diamantprys is aan sy moere, maar ek moet wonderwerke doen. Ja, Elmarie, ek wil gelees wat jy skryf, George Swart, wonderlik om te sien, ons het vriende in Kleinsee. Ja, Elmarie is daar in Kleinsee, by Koinaas en dies meer. Weet jy wat, dis mense wat weet wat aangaan. Vra mense wat weet wat aangaan. Toe man, mense wat op die bus toe, maar nou nie mense wat op die, wat Jesus se hande gevoel het. Ok, wat gaan kyk het, en nog steeds met die hart sit van swart, want al wat jy het is jou eie pakkie en jou eie kak. Wie gaan jou red uit die kak? Die liquidateurs. Ah! MTI, wow! Wow! MTI, hier kom ons! Jy gaan jou huis en jou kar en jou kanarie en jou driemaltese poedels, alles op die altaar plaas vir een fucking liquidateur wat een nieuwe kar wil koop, en een nieuwe huis wil koop, en alles. Dis hierdie liquidatie, insolventie, wetgeving in die land. Hoeveel wil jy nog sien? Hoeveel wil jy nog sien? Ek weet, Dizzy, jy wil ek moet nice praat. Ok, kom ons begin praat, nice. Hallo jylle.
Hoe die fok gaan hulle met julle? Hè? Ja, jou maase. Ek praat mos nou nice. Nee. Jy sien een ding wat ek besluit het van die begin af. Ek is wie ek is. You either take me or you leave me. I don't give a shit. Kom doen wat ek doen. Kom neem my myne oor. Kom gee werk. Kom kry onwettige delwers wettig. Kom doen iets aan die armoede en die werkloosheid. En ergens in 'n parlement, maar nie John Steenhuisen. Hy is nie 'n leier nie. Hy is 'n leier se gat nie. Die arme laaitie staan voor my voor Bloemfontein. 'N Man weet wanneer hy teenoor 'n man staan. Dis nie 'n man nie. Dis nie 'n man nie. Dis 'n muis. Maar die boere kies die muise. You don't want the men. You don't want the champions. You don't want the heroes. You want the shit. That's what you want. Julle wil kots en julle wil in die swamps rondgaan. Nee man. Kampioene lyk anders hoor. Ons lyk anders. Of ons op die straat is as 'n boemelaar, ons sorg vir die boemelaars, hoor. Gaan vra. Gaan loop. Loop jy bietjie nou as jy in Kaapstad dit loop gou 'n bietjie tuibel by toe en vra die personeel. Wie is Louis Liebenberg? Wie is hierdie ou wat hier ingestap het in 2004 in Augustus sonder geld? Wie is hierdie ou? Wie die personeel gehelp? Wie eer hulle? Wie ken hulle? Wie woon begrafnisse by? Wie woon huwelike by? Gaan vra die mense in Namakoland, wie die mense begrawe? Wie het gehelp? Wie het vir hulle kos gegee? Wie doen dit tot vandag toe? Gaan vra die mense. Gaan vra die mense, man. Dan jy reg om enigiets oor my te sê. Ek is moeg. Ek is bevok. En dan steen nie. Loop naai. Kijk, is daarom nie vir my bevok nie, jylle moet het weet. Jylle moet een mooi aand heen en praat ons met jylle môre. Of wanneer hy so voel. Goeie.